As jy oor die nasionale pad moet ry om by jou ander plaas te kom en jy het nou al reeds moeilikheid met die plaaslike owerhede oor die ding gehad, dan is dit die laaste strooi as hulle jou hekke toesluit. Of althans jy dink dis hulle. Jong, wie het daar nou met my hek toegesluit? Nee, ek weet nie. Is nie jou skuld. Waarvoor verkoop is dit? Nee, wie wat ek? Ry elke dag nie, maar zeg jy ek staan toesluit nie. Is die misbaar die KPN? Luister, jy moet waar. Wow, vertel vir die KPN niks. Luister. Nee, vertel vir my vir hulle niks. Hoekom kan daardie man daar inry en daai man inry, maar ek mag hier aan my lande toe gaan nie? Weet jy, maar jy weet nie so jy mag hier oor nasionale pad. Man, dat is die nasionale pad se gat. Man, se gat. Ek ry nou al hoeveel jaar hier in en ek het 'n brief wat sê ek mag hier inry. Maar jy nie nee, man, ja, hulle wil graag hê ek moet daar op en daar op en daar afkom en wil daar af, dan die pad doen. Ek sê vir jou sê, die kakadou het maar my getuie, ek ry vir hom op. Nee, weet jy dit doen. Dat is my, ek het hulle betaal met my geld. Ek ry hulle klein. Ja, wag, bietjie, jy kan nie. Ja, ek sal jou wys. Ek is op. Ek is net vir een dood bang. Dat is wie van Nederland tot Pretoria, die touw om jou nek. Maar verder vir niemand meer van mens bang. Van mens. Nee, wag, bietjie, laat ek jou keer. Bietjie, waar wil jy dit? Waar wil jy? Ek moet